So dit is altyd belangrik om 'n testament te hê. Maak nie saak hoe groot jou boedel is nie. Lewe verander vinnig. En as jy weer sien is 'n jaar of 2 of 3 verby en jy nog steeds nie 'n testament nie. So as jy nog nie een het nie, kry jy een dadelik. Hoekom? Die belangrike aspekte daarso is, jy kan besluit wie is jou eksekuteur. Jy kan in jou testament besluit wie jou beginsigte is. Hoe dit moet gestruktureer wees. As jy minderjariges het, soek jy testamentêre trust. Wie is die trustees van die testamentêre trust? Watse wense het jy vir jou minderjarige kinders? Waarvoor jy moet uitkyk in 'n testament is natuurlik, wat is die fooie wat gevra word deur die eksekuteur? Dit word gereguleer soos 3,5% plus BTW. Meeste mense sal dit vir baie goedkoper doen. So mens moet vooraf daai reëlings maak wat die koste gaan wees, want dit kan 'n groot impak hê op die kostes die dag as jy dood is. En jy is nie meer daar om te negotiate daai tyd nie. So kry nou vooraf, maak seker alles is reg, maak seker alles is in plek. Wat is die wense? Want regtig, as jy nie 'n testament het nie, dan gaan die intestate dood. En dis 'n groot gemors. Die kans dat jou boedel vinnig gaan beredder word, dan is baie, baie skraal. Dit kan 2, 3, selfs 4. Ek het al gevalle gehoor van tot en met 5 jaar wat dit vat om 'n boedel te beredder. En dit is regtig 'n nagmerrie vir jou geliefdes wat agterbly.